Ek wil aan u die woord van die Here bedien na die inhoud van die voorgelese gedeelte. En ek wil maar net die een teks vir u uitlig. Alhoewel almal hier van toepassing is op hierdie boodskap. Jesus het geantwoord, ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe dit uitroep. Luke 19, verse 40. And he answered and said unto them, I tell you that, if these should hold their peace, the stones would immediately cry out. Our theme at this service is love changes everything, because true power is seated in love. Die liefde verander alles. Die ware mag is gesetel in liefde. Psychologists say that any living being reveals certain basic impulses like hunger, thirst, and also the inclination to be enforced or control of anyone or anything. Over this last notion, is there even talk of egocentrism? The will to overcome everything in life, even at the cost of other living beings. This inclination, they say, you will find especially in human beings. Nonetheless, one thing is certain, and that is that many people, if not all of them, one way or another, is focused or directed on themselves. And nothing is wrong with it, with this attitude, as long as man does not allow that this attitude rules their life. Unfortunately, however, it is quite clear that this tendency to self-alignment is something that changes from person to person. In some people, this notion is very strong, and then they show a very dominating attitude, as we see today in the lives of our politicians. With others, just the opposite tendency rules, and are their lives driven by passion and love. But before you misunderstand me, let me stress this point. I am not busy with a psychoanalysis lecture. It's just to give you background on what we're going to think about today. Ek wil met hierdie analise aanwys in welke wyse ons lewens dikwels ontaard. Want stel jy daar teenoor die persoon genaamd Jesus Christus, die mens, Jesus Christus, dan kry jy 'n blik op hoe dat God bedoel het, hoe die mens hier op aarde eintlik moet leef. Want sien, die mens
is die kroon van God se skepping. So vind ons byvoorbeeld in die lewe van Jesus Christus, dat Jesus was nooit begaan oor sy eie welsyn en belange nie. En lees maar in die Nuwe Testament hoe hy hom sorge gemaak het oor sy medemens. Hy was die een wat rondgegaan en goed gedoen het aan ander. Ja, hy het altyd die goeie van sy naaste voor oë gehad en nie sy eie belange voorop gestel nie. Aan die kruis byvoorbeeld was hy gewoon en bespot. Maar hy het nie gedreig. Diegene wat dit aan hom gedoen het, het hy nie gedreig nie. Soveel van ons vandag die neiging om te doen. Dink maar aan die uitlatings van sekere politici, wat dikwels as hulle die geleentheid kry en 'n show kan opsit, dat hulle sê, wat ons gaan met hulle doen, wat hulle aan ons voorouers gedoen het, ons gaan hulle nie laat wegkom nie, hulle sal betaal vir wat hulle gedoen het, terwyl hulle verwag, dat Jesus Christus hulle moet vergewe vir hulle sondes. Hulle tree nooit volgens Jesus Christus op nie. So kry ons byvoorbeeld hier 'n treffende voorbeeld by tydens Jesus Christus se kruisiging. Want om die kruis hier hoor ons byvoorbeeld, ander het hy gered, laat hy homself red. Maar Jesus dreig nie vir hulle, al het hy die mag gehad, want hulle erkende dat hy die mag het om ander te red, hy kan homself ook red. Maar hy dreig hulle nie daarmee nie. Maar wat hoor ons doen Jesus? Hy bid eerder vir hulle. Vir hierdie mense wat hierdie dinge teen hom sê. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ons sien byvoorbeeld ook by die graf van Lazarus, ween Jesus saam met Lazarus se geliefdes, want hy gee om vir sy medemens, hy kom staan by hulle, hy ondersteun hulle in woord en daad. Maar oor die leed wat hom aangedoen word, ween Jesus Christus glad nie. Hy bid eerder vir sy vyande. 'n moeilike pad om te loop. Maar Jesus het gewys, dit is die regte pad wat ons moet loop. Hier in ons skriflesing byvoorbeeld, lees ons van Jesus se intog in Jerusalem. Ondanks die feit dat vele met vreugde uitroep om hom, ween Jesus Christus oor die stad. So lees ons byvoorbeeld in vers 41. Toe hy naby kom en die stad sien, het hy oor haar gehuil en gesê, as jy maar op hierdie dag die dinge besef het, wat vir jou vrede kan bring, maar nou is dit vir jou oë verberg. Ons sien wat gebeur nou in Israel, meer as 2000 jaar na Jesus Christus hier op aarde was. Hoe dat daar vreeslike bloedvloei ook in Israel op hierdie oomblik. Jesus Christus het al toegesien wat gaan gebeur. En ons kom nog daarby, waarom die dinge nou gebeur en waarom Jesus geween het. Want dit is duidelik dat Jesus 'n rede gehad het waarom hy geween het. Hy huil oor 'n stad wat nie bewus was dat die uur van die waarheid vir hulle aangebreek het nie. Jesus huil oor 'n stad wat nie God se genadige ingrype in die geskiedenis van hierdie verlore gaande wêreld raak gesien het nie, maar dat hulle gedink het aan hulle eie, hulle groeps en hulle volksbelange. Want Jesus kom nie op 'n perd met 'n massa
kruismanne langs hom, om die vyande te kom verdryf met geweld nie. Hy ry op 'n sagmoedige dier, 'n donkie, want dit is wat vir hulle voor die bos gesteek het. Jesus het gesê, hy is die koning van vrede. En wat doen hy nou? Hier kom hy op 'n donkie wat niks beteken nie. En hulle soek eintlik iemand wat vir hulle kan leiding gee om hierdie mense te verdryf met geweld. Jesus heil oor 'n stad wat nie God se genadige ingrype in die geskiedenis van hierdie verlore gaande wêreld raak gesien het nie. Hy wen oor 'n stad en 'n volk wat nie God se kanse en geleenthede gesnap het nie. Kan jy onthou? Vroeger het Jesus ook al 'n sig van rou oor Jerusalem gesnap. Toe hy in sy ontsteltenis uitgeroep het. Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels het ek nie probeer om julle bymekaar te maak soos 'n hen haar kuikens bymekaar maak, maar julle wou nie. En nou hier, heilig oor hulle versyn, wat hulle hier kaas deur hulle vingers laat glip het. Wat is hierdie versyn waarop Jesus heil? In vers 42 lees ons, as jy maar geweet het, wat tot jou vrede dien, Jerusalem. The reason for Jesus' lamentation is that Jerusalem did not see or realize this opportunity that will lead her to a true great peace. Funny enough here is, take for instance note of the quibble with regard to the name Jerusalem. Jerusalem is on two words, Jeru and Shalom. Now Jeru means cornerstone, and with Shalom, which means peace, it means they are the cornerstone city, the city of peace, and yet they do not know what peace is and the things that will lead them to a peaceful life. And I have pointed out the situation today in Israel because they didn't see the opportunity God has given them in the person of Jesus Christ. With this event and pronouncement of Jesus, Luke wishes to show us who Jesus indeed is. But what did the Pharisees do? The Pharisees asked Jesus to call his disciples to order when they were busy to praise and worship Jesus. The Pharisees, however, were of the opinion only God has the right to be praised. And Jesus' reply shocked them when he said, I say to you, if they remain silent, the stones would cry out. With this statement of Jesus Christ, if they keep quiet, Luke wants to point out that the rocks and stones would cry out or proclaim that he, Jesus Christ, is the King of peace, even if he rides on a donkey and not on a horse, a war horse. The people with a good will or good intention must therefore react positively with regard to Jesus' entry into the city of peace as Prince of Peace. If they don't do it, the rocks and stones will cry out, and that will count against them one day when Jesus comes back. And we all will be called to justice.
Ja, jy is hier oorween Jesus. Hy ween oor 'n stad, omdat die stad op hierdie dag van sy intog nog nie insien dat hy vir hulle vrede sou bring, ware vrede. En nie deur geweld nie, maar deur die liefde. Hierdie stad erken nie haar koning van vrede nie. En derhalwe staar hierdie stad die oordeel van God en hulle uiteindelike ondergang in die oor. Ja, die oordeel van God kom omdat hulle die tyd van God se genadige ingrype nie opgemerk het nie. Dat God hom oor hulle ontferm, soos vers 44 dit ook uitdruk vir ons. Hierdie gebeure voorsien dan die konteks vir Jesus se tempelreiniging. 'n Profetiese daad wat roep om geregtigheid van God se vrede. Gode sy dank. God sending van vrede en nie die mense verwerping van God se vrede nie, wat hier triomfeer. Want nie lank hierna het die verreëse Heer dan ook aan sy bedroefde disippels sy vrede toegesê. Toe hy sê, my vrede gee ek vir julle. Ware vrede kom na hierdie wêreld alleen in en deur die Messias, as draer van Gods ware vrede, geproklameer as Heer van vrede, wat nou as koning deur hulle verwerp is, omdat hy sy koningskap bewys, nie deur geweld en onderdrukking en vernedering van sy medemense, maar deurdat hy vir hulle omgee, vir hulle liefhet en vir hulle dien. Vandaar Jesus se gebed. Vraag is nou, hoe is die koning van vrede deur sy mense verwerp? Jy weet wat interessant is die feit dat dit het nie eers gebeur toe hulle Jesus Christus daar aan die kruis vasgenaal het nie. Reeds met Jesus se geboorte lees ons dat hy het na sy eie gekom en sy eie het hom nie geken en aangeneem nie. Daarvan lees ons in Johannes 1 vers 11. Nou wat beteken dit? Dit beteken dat hulle wat sê dat hulle syne is, hulle besig met dinge wat hy juis voorgekom het om dit uit die wêreld weg te werk. Dinge soos onder andere onreg, geweld, moord, karaktermoord, hebsug en korrupsie, die soeke na eie belang, die dinge wat dan so hoog te vier in die wêreld en aan die orde van die dag is. Hy het gekom om dit uit die wêreld te kom wegneem. In our society, it is clear that many things are going wrong. It starts at home, in our families, where violence is the order of the day. Where I think I have the power here, I am the boss here. All these tendencies we can blame on the misunderstanding of my role as child of God. That is why I often act against the will of God, irresponsible with my power or authority God has given me. Too often we act as Pilate in our households and society, but in another apparel. We do not realize that in our lives, just like a Pilate, comes a time that we in our actions
as husband or wife, father or mother, child or parent, ruler or caretaker, we will be confronted with the power of nothing else than the cross. That's the true power, the power of the cross. And that is love for God and love for my fellow man, the sign of the cross. Vertical and horizontal. The basis or character of the cross is service to the Lord and my fellow man in tender love. But what are we doing? We choose to rule and oppress with force instead of service in or with love. Because to serve in with love is the way of the cross, although it is only love that changes everything. Nothing else in this world can change without love. But what are we doing? Choose to rule and oppress with force instead of service in and with love. Because to serve in with or with love is the way of the cross. And it is so difficult to follow that way. The way of the cross. This event of Jesus' entrance into Jerusalem, where Jesus wept over the city of peace because of their wrong understanding of His coming to this world, wants to teach us. That is how people act when all things become senseless to them because they are power-lusted and self-interest bound. The power that changes everything is nothing but love. That they don't know. And that is why if people show this notion, Jesus says, look at the cross. Then you will see what true power is. The power that changes everything. And that is love. Not an extradited weakling, but an obedient servant who illustrates the power of God in love. Because we are the children of the God of love. Because God is love. And what happened? Because Jesus did that, served his fellow man in love. After 3 days, he rose from death and shows us love conquers everything. It not only changes everything, but it conquers everything. And through his triumph over Satan, death, and hell, Jesus with his crucifixion confirmed that love changes and conquers everything. Ek sluit af. Hierdie gedeelte wil vir ons waarsku teen die verkeerde siening in hierdie lewe. Die verkeerde instelling en opvatting van my doel in hierdie lewe. Om jou magte voor te stel is om indruk te maak, te probeer maak ten koste van God en jou medemens. En hierdie instelling om so op te wil tree, maak
op God, wat die ware bron van mag is, 'n bespotlike en afstootlike indruk. Want die Bybel leer ons God is liefde. En daarom sal die liefde altyd alles oorwin en nie mag deur geweld nie, of die soeke na eie belange of groepsbelange of volksbelange nie. So baie politici op die oomblik dink dit moet gebeur. Kyk maar wat gebeur in Oekraïne. Soeke na eie en volks- en groepsbelange. Kyk maar wat gebeur in China, Afrika en hier in ons land. Hoe dat mense wat sê, hulle is een party onder mekaar streng, omdat hulle nie die dinge wat hulle doen in liefde vir die medemens, maar omdat hulle eie belange soek. Die gesig na mag het al reeds in die tuin van Eden begin, waar die mens meer wil wees as wat God dit bepaal het. Ja, waar die mens soos God wil wees. Onthou jy nog Satan se verleidende raad aan Adam en Eva? Die Satan vir Adam sê, as julle van die vrug van die boom wat in die middelste van die tuin staan eet, sal julle net soos God wees. En daarvoor het Adam gesoog, want hulle wil soos God wees. En dit is wat die mens van vandag ook wil wees, soos God, maar op 'n verkeerde manier. Hulle wil wees, omdat hulle wil magtig wees, en hulle mag op ander afdruk. As hulle wil wees soos God, deur soos God liefde hê, hulle naaste, dan sal hulle sien hoe hulle van oorwinning tot oorwinning gaan, want die liefde oorwin alles. God het ons egter bestem om sy profete en priesters te wees. Dit wil sê, dienswillig te wees in liefde en die omgee vir ons medemens. Dis waar die ware mag gesetel is. Want mag, waar die liefde heers, sal die ware mag kom, want die liefde verander alles. En die liefde oorwin alles. Ek sluit af met hierdie wonderlike uitdrukking van wyle Dr. Ferdinand Duist, wat hierdie dinge wat ek nou probeer saamvat, wat ek probeer vir u uitlê, maar hy dit saamvat in een paragraaf as hy sê, die liefde is iets moois, maar die lewe is ook soms ingewikkeld, iets moeiliks. En van sy magsposisie aan die kruis, reik Jesus ons die volheid daarvan aan, as hy sê, soos ek gedoen het, gaan doen net so. Dan sal jy sien hoe vol beloftes die lewe wat God jou bied werklik is, ook in jou gesin, jou huwelik, jou lewe, jou samelewing en werk, of waar jy jou ook al bevind. En daarvoor het jy nie mag nodig nie, maar slegs louter genade en liefde. En dit bied ek jou van die kruis af aan. Vry, gratis, verniet, kosteloos. Ja, Jesus Christus kon dit sê, want aan hom is te gee alle mag in hemel en op aarde. En dit het hy verwerf, nie deur geweld nie, maar deur die liefde, wat alles verander en alles oorwin. Amen.